Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, lekker koel oggend hier by ons. Voel soos 3 grade. Dan ons erediens vanoggend 8:00 in Wenen, dan 10:00 in Mooirivier en dan vanmiddag 5:00 in Escort. Ons wil ook sommer vra dat u saam met ons voorbereiding doen vir een van ons gemeentelede daar op Escort vir Johan Reinders, kom ons bid asseblief saam met die familie vir hom. Vriende, ons gaan voort met 1 Korintiërs 10. Ongelooflike teks hierdie oor mense in ag neem. Dis ons by vers 25. Enigiets wat op die vleismark verkoop word, mag julle eet. Sonder om vrae te stel ter wille van die gewete. Want die aarde en die volheid daarvan behoort aan die Here. Indien een van die ongelowiges julle nooi en julle wil gaan, eet enigiets wat vir julle voortgesit word, sonder om vrae te stel ter wille van die gewete. Maar as iemand vir julle sê, dit is 'n godeoffer die, moet julle dit nie eet nie, ter wille van die een wat julle ingelig het. En die gewete. Hiermee bedoel ek nie jou gewete nie, maar die van die ander. Waarom word my vryheid dan beoordeel deur 'n ander se gewete? As ek met dankbaarheid saam eet, waarom word ek belaster oor iets waarvoor ek dank? Of jy dan eet, of drink, of enigiets anders doen, doen alles tot eer van God. Vriende, hier is die ongelooflike ding dat liefde so ver gaan dat dit my eie vryheid aan bande lê ter wille van iemand anders se gewete. Wat Paulus het wel, is ons nou nie afgode nie, so jy kan enige vleis eet. Maar as daai ou nou sê die vleis is vir 'n afgod geoffer, ter wille van sy gewete, en omdat jy nie wil hê hy moet verlore gaan, en omdat jy nie wil hê dit moet hom skade doen nie, daarom eet dit dan nie. En weer eens, in die konteks, onthou nou, op die vleismark kon hulle dan vleis goedkoper kry. Wanneer daar een of ander fees was, is al gewoonlik te veel vleis geslag, en nou moet hulle dit vinnig verkoop, en daarom is dit op 'n spesiale aanbieding, en nou kan gewone mense ook vleis bekostig. Hulle sê, hey, gaan koop het, jy hoef nie navraag te doen nie, jy, dis op 'n special, kry dit, nee, eet, geniet dit, want alles behoort in elk geval in die Here. Maar, as een van die mense vir jou sê, hey, hierdie vleis is afgered, ter wille van daai persoon, en ter wille van die feit dat jy wil daai mens moet verlore gaan nie, moet dit nie doen nie. En dan hierdie stelling waaroor die hele lewe gaan, dis sê, of jy dan eet of drink of enigiets anders doen, doen alles tot eer van God. Wat jy ook al vandag doen, doen dit tot eer van God. En maar hoor ook, as jy met dankbaarheid saam eet, nie dat ek en jy, wat ons ook al eet vandag, met dankbaarheid geniet en erken, dit alles kom van God af. En dan doen ons alles tot eer van hom. Kom ons doen dit. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons u naam mag aanroep. En ja, Here, ons kom bely dat ons u nodig het en afhanklik is van u. Here, sorg vandag vir ons. En help ons om met dankbaarheid te leef, tot eer van u heilige naam. Amen. Vriende, baie dankie. Mag u regtig 'n baie mooi dag hê. Totsiens.